Môre sê Radio Fynbos luisteraars. Dit is Maandag en dit is die 20ste Oktober. Op een van die braaiplekke het ek een keer hierdie gesien. As jy baie diep afkyk, dan sien jy onder in die see is daar 'n rots wat lyk soos 'n groot skip. En terwyl ek daar staan en na hierdie rots kyk, is dit nogals 'n plek waar die golwe baie maal en golwe baie hoog slaan en dit regtig lyk of die see amper kwaai is daar. En soos daardie golwe slaan, sien ek een iets, wanneer die golf die rots tref, verander die golf, maar daardie rots wat soos 'n skip lyk, verander nie. En ek weet ek moet vir jou kom sê, al is die diagnosering van siekte daar, in die rots Jesus, kan dit niks aan jou doen nie. Dit kan niks aan jou geesmens doen nie. Al staan jy ook met woorde op, om tot siens te sê vir 'n geliefde. Dalk is dit by 'n oop graf, dalk is dit die wond van 'n egskeidingshof, of net die onverstaanbaarheid hoekom hierdie verhouding nie uitwerk nie. Of die onverstaanbaarheid hoekom goed nog nie vir jou lewe gebeur het nie. Op die rots Jesus sal daar nooit 'n einde wees aan God se liefde vir jou nie, aan sy getrouheid in sy woord. Al is jou knieë dalk deurgebid vanoggend vir mense, en al rol daar trane oor jou wange waar jy so swak voel, wat jy skaars amen kan sê, want jy voel in jou binneste, jy glo nie meer nie. Kan jy verseker 'n plek hê om amen te sê, waar jy nie weet hoe om te bid nie, maar Heilige Gees binne in jou bid tot daardie rots Jesus. En wat doen rots Jesus vir jou in die hemel? Hy tree vir jou in. En wat sê die woord, doen Heilige Gees vir jou? As jy daardie sug gee in jou lewe en jy weet nie wat te kan doen nie, tree hy vir jou met 'n versigtiging in. Hy gee jou die versekering, omdat jy die Here liefhet, sal alles ten goeie meewerk. Al weet jy van nagte se rondrol in die bed oor sake transaksies, en jy die straaltjies sweet van vrees langs jou rug afloop as die selfoon lui, of jy in die inbox sien, onthou net, rots Jesus, jou Papa God, is daar. Daar loop alle transaksies glad. Die prys vir jou lewe is daar betaal. Al weet jy nie meer wat te kant toe soos die golwe slaan nie, daar is 'n rots wat elke liewe golf sal breek. Sy naam is Jesus. Hy is vir jou, hy is nie teen jou nie. En eers wanneer jy die dag oor sy asemrowendheid gestruikel het, sal jy besef hierdie rots is jou rots om op te staan. Yahweh Eliezer. Vir die vyand is dit die rots van verplettering, maar vir jou is dit die rots waaroor jy struikel, om te weet hoe groot God is. My ma was so lief vir die koortjie, en as die golwe woedend om jou slaan, en jy staan verleë, versteen en eensaam, tel jou seëninge, tel hulle een vir een, en jy sal verbaas wees oor wat God verleen. En ek wil vir jou sê, jy hoef nie eers seëninge te tel nie, jy hoef nie verder te kyk as net een seën, sy naam is Jesus Christus, like a rock. Die rots Jesus, Hebreërs 13:8 sê, glo met jou alles, dat hy gister, vandag dieselfde sal wees tot in alle ewigheid. Die golwe gaan verander, elke liewe golf, maar die rots sal nooit verander nie. Besef dit nou, voordat jy communion gaan gebruik. Dieselfde bloed wat vir Jesus aan daardie kruis uit hom uitgevloei het, uit die rots Jesus uitgevloei het, vloei vandag vir jou nog steeds, wat jy dit kan drink, wat jy die vastigheid kan kry. Hy het nog nooit verander nie, en hy sal nooit verander nie, en sy krag sal ook nooit verander nie. As jy vandag vra, Here, vergewe my, dan doen hy dit vir jou, soos hy jou vergewe het aan daardie kruis. As jy vandag iemand wil vergewe en vryspreek en loskom in jou lewe om vry te wees, dan kan jy dit doen, want die bloed Jesus, die rots Jesus se bloed, het nog nooit sy krag verloor nie. As jy vandag enige wonde in jou het, wat jou verpletter, kan jy gaan na die rots Jesus se liggaam toe, en jy kan deur sy wonde rotsvaste geloof ontvang, om te weet, hy maak heel en hy maak gesond. Weet vandag, golwe kan slaan, maar golwe kan nooit die rots verander nie.